Een snakste in een plek met die naam hoop te strik. Sal klomp dose wat denk die einde van die wereld is op pad. Die saad van my nie. Hulle is niks meer as een fucking doomsdag cultus nie. Beloof verlossing vanaf die ineenstorting vir enige iemand wat hulle lewe wy aan die saak. Jy kan nie binnenkom nie. Dit is wat sy gesê het. Ons kan nie laat die vier ruiters van die apocalypse inrol in ons dorpe nie. Dis kom jy moet fucking opstaan en terug bekyk in hierdie klomp fucking damduikers. Jakob Saad ran in Noord met 'n dik gewapende burgermag wat disippels forceer om te bekeer deur beheer en bevries. En dan is daar Jan Saad, selfverkondigde verlosser van die vallei. Hy gebruik intimidasie en nou fisies, verstandelik en pretty much enige fucking manier wat hy kan af te breek. Jesus, spykak ek nou. Daar is suster geloof. Bedwelm maar slagoffers soos lammers na die slagting om jou in lyn te hou en te tik in jou fucking bal. Shit, hy is ek in my poes in. En laaste, maar natuurlik nie die minste nie, die baas van die plaas, Josef Saad. Sy volgelinge sien hom as 'n verlosser, 'n visionair. Maar hy is die malste naai uit die fucking lot. Ja, dit lekker. Of so ver soos wat het vir my bekommer. So ek gee nie om hoe dat fuck jy hulle stop. Fucking doen dit nie. Was die like fucking on my gun? Hoop te strik is ons huis. So moet nie laat die dose dit wegvat van ons. Nie sonder om 'n pap poesklappe uit te deel, papa. Far Cry 5 maak jou styf in die onderlyf.